Gesonde verhoudings. En die afgelope ruk was net vir my 'n eye-opener van op alle gebiede hoe die Here maar net in elk geval met ons almal praat. Daar's maar net altyd 'n woord vir elkeen van ons. So vanaand gesonde verhoudinge, ons gaan aan met dit. Gedurende die week is ons nou gesluit, al ons aktiwiteite is gesluit, maar ons sluit nie 'n diens nie. So jy kan nie 'n diens mis nie. Omdat dit vakansie is nie, ons sluit geen dienste nie en ons dienste is gewoonlik baie baie geseën. En nou wat ek sien het, is daar enigiemand wat ons vandag vir die heel eerste keer kom besoek? Enige besoekers? Lig vir ons daai hande op asseblief. Hier in die middelste blok, hou daai hande op, ons wil graag vir julle ietsie gee. Daarbo iemand. Ons gee vir hulle 'n lekker hande klap. Julle is so hartlik welkom, geniet dit. En ek sê dit elke keer, die Here het jou spesiaal vandag hier, want hy het 'n woord vir jou. Amen. Hy gaan met jou praat, sodat jou lewe kan verander. Amen. Dis die Here wat ons dien. Gedurende hierdie vakansie is daar 'n paar goedjies wat gebeur. Net eerstens, ons jeug het 'n uitreiking na Wenda. Hulle vra asseblief julle gebede, dink aan hulle. En dan die 18de Julie het ons groot uitreik na Sonskynplot, Grootvlei. Dis 'n wit plakkerskamp en ons vra asseblief enige skenkings. Enige skenkings wat jy het, wat jy kan gee, meer is welkom, maar meer spesifiek nie bederfbare voedsel, toiletries, warm klere en komberse, 25 liter plastiese kanne vir water en kersse. En dan indien jy wil saamgaan, skakel asseblief die kerkkantoor dat ons van jou weet. Right, volgende week nagmaal, kom kry jou maandblad en kom geniet die dienste saam met ons. Kom ons staan en ons groet mekaar.
Goed, kom ons bid saam. Dankie Here vir die heerlike diens waarna ons kan uitsien. Dat die stem van die Heilige Gees weer in ons harte inspraak maak. Dat die woord ons lewens verander. Dat ons ons daarvolgens sal inrig. Dankie dat U vir pastoor Henry seën. Dankie dat U die woord aan sy lippe seën. Dankie vir die teenwoordigheid. Hierdie diens behoort aan U in Jesus naam. Amen. Kom ons sing lekker saam. Let the people be glad.
Sê daar is 'n tyd vir alles. En so ook in 'n diens, daar is 'n tyd om te sing, tyd om te juig. En dan sal ook tye waar ons net wag op die Here, sodat hy sy mense kan vul met nuwe krag. Die Bybel sê, die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Baie van ons mense wat vanmorgen die Here baie dringend nodig het. Ek is die eerste om te sê, Here, ek het U baie nodig. Moet nooit op 'n plek kom, liewe broer en suster, waar jy dink, omdat het so goed gaan met jou, jy het nie meer die Here nodig. As gemeente wil ons bely, Here, ons is totaal afhanklik van U. Ons wil vir u sê, ons kan nie eers een tree sonder u gee nie. Ons kan nie een woord sonder u praat nie. En dankie dat ons weet, u is 'n God van naby. Dankie dat u elkeen nou kom, vul met u nuwe krag. Met sterkte. In Jesus naam, Here, ek bid dat U ons mense sal gesond hou reg deur hierdie winter. Hou alle kieme van ons weg, Here. Hou alle siektes en virusse van ons weg. En
wil die bloed van Jesus oor ons allemaal aanwend. Sê die Heere is jou geneesheer. Die Heere is jou bewaarder. Hy sluimer of slaap nooit nie. As die Heere vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Maak jou toe en ek seën jou. In Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie vir jou sitplek neem. Ons gee die Here al die eer. Goeiemôre al die geseëndes. As jy my nie geantwoord het nie, dan neem ek aan jy dink nie jy's geseën nie. So gaan jou weer 'n kans gee. Goeiemôre al die geseëndes. Terwyl ek daar staan en ek sien daai plek wat nie ingeplak is nie, toe praat die Here met my. En die Here sê, soos party van my kinders ook. Hulle is nie ingeplak by my nie. Ek wonder of jy ingeplak is vanmôre. Of jou gedagtes by 'n ander plek is nou. Vyf het 'n manier hoe hy tyd hier ou se blydskap wil steel, net so voor die Here dien. En dan mis jy uit, jy hoor hom nie. Jy ervaar nie sy teenwoordigheid nie, jy stap hier uit en jy sê, ach, net nog 'n mooi diens. Terwyl die probleem nie by die kragbron is nie, probleem is by die pleks. Sê vir jou langs aan jou plek jouself weer in, kom, sê net. Wonderlik hoe die Here kan praat, nê? So praat hy, ons ore moet net oop wees. Ons moet dinge begin raak sien, hy praat. Daar's jou profetiese woord. Bly ingeplak by die kragbron. Let op, as jy kragteloos is, laat my net toe om verder te profeteer of jou te sê, die kragbron het volop krag. Al wat jy moet doen is, jy moet jou inplak. As die woord bedien gaan word vanmôre, wat moet jy doen? Jy moet ingeplak wees. Jy moet luister. Prys die Here. Dankie Heilige Gees. Amen. Nou, ons het 'n baie geseënde tyd in die bos gehad. En sal vanaand vir jou so 'n bietjie foto's wys. Ons het baie ure gebid en tyd spandeer in die teenwoordigheid van die Here. Ons vier pastore en ons het so vir u gebid. Intens vir ons mense gebid. Oor al die gebedsversoeke en sommer ook oor almal, hulle wat nie eens 'n gebedsversoek ingegee het nie. So ek wil oor jou verklaar, jou antwoord is op pad in Jesus. Kom, gee die Here prys vanmôre vir al die Here. Al die gloeiende. Ek glo dat die Here my gebed antwoord en verhoor. Dis geloof. Smith Wigglesworth was so erg oor geloof, erg sterk oor geloof, dat hy slegs eenmaal oor 'n saak gebid het. Ek het 'n klomp van die goed vir ons pastore gewys, klomp van die generals, hy was een van die generals. En het word vertel dat hy een aand preek in Amerika, en hy sê in die begin van sy konferensie, sê, ek bid net eenmaal vir jou. Jy kom nie 'n tweede keer dat ek vir jou bid, nou dit was hy. En so waar, die volgende aand is alweer 'n ou. Die story loop toe so, dit was een of ander welaf ou wat by die pastoor aangedring het, Smith moet weer vir hom bid. Moet nooit met geld probeer manipuleer nie. Jy gaan nooit so reg kom by die Here nie. En toe hy by Smith kom, toe vra Smith hom, het ek nie reeds vir jou gebid nie? En met so 'n bietjie agressie, daar sou iets soos heilige agressie, het hy vir hom gesê, gaan sit. Jy gaan nie gesond word as ek vir oor en oor moet bid nie. Ek bid eenmaal vir jou, begin die Here glo en vertrou. Amen. Nou, ons is genadig hier, ons bid vir jou meer as eenmaal. Wat ek vir jou probeer sê, glo
as ons vir jou bid, die Here hoor. Glo as jy bid, die Here antwoord jou. Ek meen Smith Wigglesworth, baie snaaks het goed gedoen, maar het was hy snaaks in mense se oë, maar hy 23 dooie is opgewek. So, ek sal later dalk so 'n bietjie meer stories vertel. Ons eer die Here vir 'n goeie tyd en dankie dat julle ook vir ons gebid het. Dis met innige sympatie en meegevoel dat ek moet aankondig dat ons liewe broer Eddie verhuis het hemel toe. Donderdagoggend 11:00 en ons gaan hom baie mis. Daar is sy plekkie leeg, ek sien sy plekkie net daar. En 2 weke terug, na diens net hierso. En so is daar baie sulke stories as jy lank in die gemeente het ek hom vasgehou, net hier. Lang vasgehou en gedruk en gesê, I love you. En hy het my gesê, Master, I love you. Prys die Here. Nou sê by die Here, vir ewig en vir altyd, geen pyn en geen lyding, maar ons innige meegevoel met al die familie. Mag die Here julle vertroos en versterk. Hy is met julle. En is goed om te huil, want dis hoe hy ons gemaak het. Dis maar 'n manier om skoon te kom. Nie verskoning soek om nie te huil, nie soek om verskoning om te huil. Ons gaan hom baie mis en ons eer sy nagedagtenis. Mag die Here julle almal seën en versterk. Want die Lady Santi, Eddie en hulle gesinne, kleinkinders, agterkleinkind. En hy het gesê, dit wat hy die meeste gaan mis is my kleinkinders. So vertel vir hulle van hulle baie. Wys vir hulle foto's. Maar hy wil nie met ons plekke vir. Hy diep in my hart ingekryk, het my baie gebel, en ek en my vrou baie lief geraak van hom. En ons eer die Here vir sy lewe. Kom ons net vir 'n oomblik vir die hele Goldschap familie bid, net daar by sy. Here, baie dankie, dat u weet hoe om te vertroos. Ons bid vir Letty, ons bid vir Santi, vir Eddie, hulle gesinne, hulle kinders, kleinkinders. Maak hulle toe vanmôre, Here. Hulle is ons familie. En die woord sê, as die een lid ly, dan ly almal. En vanmôre ly ons saam met hulle. En ons harte huil. Ons weet hy is daar waar hy wil wees, en hy wil regtig nie met ons plekke verruil nie. Maar ons gaan hom mis. Vir hulle wat agterbly is dit seer. Daarom maak ons hulle toe om ons bid vir hulle, Here. Dankie Heilige Gees, U weet presies hoe om te troos. En U sal dit doen en ek bid dat hulle sal toelaat om getroos te word. Die lewe gaan aan en ek bid dat Eddie se nageslag almal die Here sal dien. En dat al sy gebede beantwoord sal word. Dankie Here. Woord sê, as die een lid bly is, dan is ons allemaal bly. Dankie dat ons saam met hulle dan ook bly kan wees, dat hy verlos is van die siekte en lyding. En dat ons vir oomblik net kan dink, hoe moet dit wees waar hy is? En ons gaan het vir. Dankie Here in Jesus naam. Amen, amen, amen. Dinsdagoggend 11:00, sal daar een speciale roudienst wees vir Eddie Goldschag in ons kerk en ons nooi al ons mense belangstellendes is baie welkom dinsdagochtend om 11:00. Goed, ons gaan een geseende offergave opneem en ons wacht op even die Here se tiendes en offergaves. Kom ek vra mooi, kom ons sien die werk van die Here reg deur die winter is een baie lang wintervakantie. Die Here is baie goed vir ons gemeente, maar jy kry sulke ouens, as dit vakantie is, dan vat hy sy tiende met hom saam, waar hy vakantie gaan hou. Dis 'n vreeslike verkeerde ding om te doen. Die werk van die Here gaan aan, en as ek het nie mis het nie, is daar vandag ingesluit 4 Sondae in hierdie wintervakantie. Dis baie, baie lang. Ons vraag jy samenwerking, kom ons dien die Here, as jy nie weggaan nie, hier is jou plek, woon die dienste by. Ons skep nooit af van die vakansie nie, soos jy weet.
Dis 'n wonderlike woord en ons dienste gaan aan. Mooie familie en vriende. En as jou familie by jou kom kuier, moenie by die huis bly soos van julle gereeld doen nie. Bring hulle saam kerk toe. En as hy nie 'n lang broek het nie, dan moet hy maar koud kry, maar hy kan kerk toe kom. Moenie godsdienstig wees of hom sê jy kan nie so kerk toe gaan nie. Sies man. Ons is nie godsdienstig hier nie, ons is vry in die Here. Dis vir ons baie mooi as jy mooi aantrek. Sê vir jou lang sê, dankie dat jy so netjies lyk. Maar ons gaan nie verskoning soek. En ek maak 'n punt, want soveel keer het ons met hierdie saak te doen. Oh, iemand het by ons kom kuier. So what? Bring hom saam, want as hy nie wil kerk toe, dan sien jy, sê jy vir hom, ek sien jou oor 'n uur en 'n half of oor 2 ure. Of oor 3 ure. Kan ek 'n amen kry? Is ons mense lief vir die Here? Dan moet ons mos stand inneem, hoor die Here, en sy saak. Vader, dankie dat ons kan kies om U te dien ook in gehoorsaamheid. Ek dink nou aan daai skrif, Here, Johannes 3:16, wat almal so goed ken. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy Jesus gegee het. En Here, ek weet dat wanneer ons lief het, dan gee ons graag. En ons is lief vir U en ons is lief vir U kerk. En daarom wil ons graag gee. Seën U werk, Here. Seën al ons mense. Maak elkeen se hand en hart oop. Ook reg deur hierdie wintertyd, en ek wil profeties verklaar dat hierdie vakansietyd ook vir Pretoria Noord Aanbiddingsentrum baie geseën sal wees. In Jesus naam. Dankie, Here. Ons eer U. Amen. Baie dankie. Ons help ons wag. Net vir julle wat dalk nog nie weet nie, ons is reeds op YouTube, ons het ons eie kanaal. En het lyk vir my, ons het klaar net vir Sondag aand oor die 70 views gehad. Dit is net die begin, hulle kry opleiding vandag deur 'n professionele ou. So vertel vir jou familie en vriende, boonbehalwe ons webtuiste met al die preke wat reg nasionaal geluister word en internasionaal. Gee ons ons beste en ons wil hierdie ding verder vat, dat mense daarom die diens lewendig kan sien. En dis klaar daar en wonderlik, en ek dank die Here vir ons great media span. Ek voel tog, geef hulle lekker hande. Jy geniet hierdie blessings, maar jy weet nie wat se werk gaan daarin nie. En ons is besig om nou 'n media span op te rig, en dit vat baie tyd, en later gaan ons begin met editing en eie DVD's, as ons op die TV wil gaan, maar YouTube, statistiek wys dat meer mense kyk na YouTube as ander goed, want dit is so maklik verkrygbaar. Ek meen, jy gaan op die internet en jy kan net gaan onder Pretoria Noord Aanbiddingsentrum en vanmôre se diens sal ek op wees. Goed, ons het 'n span wat ons wil stuur Wenda toe, kan hulle gou-gou kom, almal wat gaan bedien in Wenda. Ons wil julle uitstuur, maar gou-gou almal wat Wenda toe gaan. Hulle gaan vir 'n week sending doen. En ons doen dit elke jaar.
Ons gaan ook later in die maand van Julie een groot uitreik hou in Witplakkerskamp. Mense wat daar betrokke wil wees, is baie, baie welkom. Hulle vra in besonder kersen en geblikte kos. So, dan as mense wat geld gee, ons gaan het net so aanwend. Maar kom ek vra ons mense, as jy wil weet wat om te doen, bring vir ons blikkies kos, dan is het makkelijk, hoef ons nie eers te gaan koop. Blikkies kos, enige blikkies kos, meeste van die mense het nie yskaste nie. En ons gaan hulle seën, en as ek sê seën, dan wil hulle seën. Hierdie gemeente saai, ek sê amen. Amen. Ons gaan vanuit hierdie kerk een groot poging aanwend. Met kos en benodighede, en ons gaan vir die mense bid. Dit is die 18de Julie, by die Witplakkerskamp, as mense wat wil saam gaan, maak het ook vir almal. So, miskien sal het goed wees as jy deel raak van so iets vir 1 of 3 op 'n Saterdagoggend. En ek glo dit gaan jou hart verander, dat jy kan sien hoe gaan dit met party van ons blanke mense. Jy sal nooit weer klaar na daai oggend. Is dit die hele span? Hoekom nie? Fanny, waar is jou mense? Is hulle nie hier nie? Maar ek het dit reeds gehoor. Strek jou hande uit, kom ons sien hulle, hulle is op pad Wenda toe, hulle ry môre en hulle gaan werk daar onder die skole van die gemeentes, arme mense daar in daai gebiede. Kom ons gemeente, stuur ons hulle uit, kom ons sien hulle. Here, baie dankie dat ons 'n verskil kan maak. En ek bid dat die vars salwing op elkeen gaan kom. Here, dat baie siele gered sal word daar waar hulle gaan. Elke sieke vir julle bid gesond sal word. Here, dat demone uitgedryf sal word. Laat u naam verheerlik word, Here. Dankie, Vader. Ons seën hulle, ons bid dat julle beskerm in Jesus naam. Amen. Hou vir dit, guys. Sê vir die ander hulle gemaakte kom. Prys die naam van die Here. Wat 'n voorreg om die Here te kan dien. As jy jou Bybel gebring het, Filippense 3 asseblief. Ek het my boodskap getitel om Jesus te ken. Sê dit saam met my, om Jesus te ken. En kom ons lees net eers uit die Amplified, Filippense 3 vers 10. As jy nie Amplified het nie, kryf jy een, hy maak net die Bybel nog sterker. Hy vergroot hom, dis Amplify. Ok, hoor net wat sê die Amplified, hoor maar vir ons op. Goed, die 10de vers, for my determined purpose is that I may know him and that I may progressively become more deeply and intimately acquainted with him, perceiving and recognizing and understanding the wonders of his person more strongly and more clearly. Joh, is dit nie mooi nie. And that I may in that same way come to know the power outflowing from his resurrection which it exerts over believers, and that I may so share his sufferings as to be continually transformed in spirit into his likeness even to his death in the hope. Nou kom ek verduidelik net, die Heer het hierdie skrif op my hart gelê vir ons pastoor wegbreek. En
Ek het probeer om dit in hulle harte in te brand met die hulp van die Heilige Gees ook in my hart. En dit was soos ons tema vers gewees. En ek wil graag hierdie woord van die Here op my hart gelê het met die kerk bedien en ek wil vir jou sê ek dink dit behoort ons almal se begeerte te wees om Jesus regtig te ken. Nou gaan ek jou mooi verduidelik, baie mense is vinnig om te sê hulle ken Jesus terwyl hulle nie doen nie, hulle weet van Jesus. Dis soos om te sê, ken jy Mandela? Ja, ek ken hom. Het jy al ooit sy hand geskud? Nee. Nee, jy het net gehoor van Mandela. Jy het hom nog nooit persoonlik ontmoet nie. En weet jy wat is tragies? Soos daar baie mense vanmôre wat Jesus nie ken nie, hulle weet van Jesus, maar slegs as nog 'n historiese figuur. My begeerte is, en ek dien die Here baie jare en die beste lê voor, is om Jesus nog beter te ken. Ek moet die Amplified weer lees. Het julle dit geniet? Kyk net hoe verduidelik hy hom. Kom ek wys vir jou wat sê die Afrikaans, dan gaan jy verstaan. Hy's 'n bietjie skraal. Hy sê sodat ek hom kan ken en tweedens en die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Nou verduidelik die Amplified. Ek lees weer. For my determined purpose, en dis wat ek by ons kerk wil los vanmôre by almal wat nou na my luister, mag dit jou doel word, jou begeerte word. Dis iets wat die Here met my gepraat het. Ek wil vir jou sê, ons het ure gebid. Ek het uitgeroep en gesê, Here, openbaar Uself aan my, want ek het hierdie intense begeerte, Jesus, om U nog baie beter te leer ken. My determined purpose is that I may know Him, that I may progressively, want het gaan tyd vat, ons stap toch een pad met die Heer, that I may progressively become more deeply, kyk na die woorde, and intimately acquainted with Him, perceiving and recognizing and understanding the wonders of His person more strongly and more clearly, and that I may in that same way come to know the power outflowing from His resurrection. Hoe gaan ons vir die Here vra? Hoe gaan ons bid rondom om Jesus beter te leer ken? En ek het 'n gebed wat ek net met jou wil deel, dis baie kort, maar hy gaan net so, Heilige Gees, leer my meer oor Jesus. En ek het saam met my pastoor hierdie gebed hoeveel keer gebid in hierdie 2 dae wat ons in die bos, want dis my begeerte. En ek glo dis hulle begeerte. En ek glo dis al ons mense se begeerte. Maar ek wil dit losmaak vir hulle wat nog nie hierdie begeerte het nie. Jy kan so maklik godsdienstig raak waar jy dan af en toe kerk toe kom, maar maandag vergeet jy weer van Jesus. Dis godsdienst. Op Sondag probeer 'n ou om so 'n bietjie meer vriendelik wees. Maandag is jy weer soos jy altyd is. Dis godsdienst. Op Sondag kom ek verduidelik, moet jy dan netjies lyk. Mooi praat, maandag lyk jy maar weer soos jy altyd is. As jy nou by die kerk kom, sê daar 'n bordjie stilte kerk. Dis godsdienst. Let op dat respek vir die kerk en respek vir die naam en saak van die Here uiters belangrik is. Wat die Here soek is verhouding, hy soek nie godsdienst. Hy soek nie dat jy skielik op 'n Sondag anders lyk en maandag is jy maar weer back to square one. Op 'n Sondag verander ou se stem, party preek, hulle stemme verander ook. Ek het my al verbaas. Ek het nou net met die man gepraat toe hy daai troon bestui.
Here ken my hart, omdat ek so passie vir die kerk het. Ek praat nie disrespectful. Ek wys vir jou hoe lyk godsdienstig. Prys die Here, hy wil hê ons moet onsself wees. Sê amen. Hy wil hê ons moet hom voluit dien. Wanneer? Elke dag. Prys die Here, soos ons by die kerk is, soos ons by die huis. So moet jy by die werk wees, anders gaan jy nie 'n verskil kan maak nie. Anders gaan mense sê, maar jy, jou woord en dade is nie dieselfde. En dis waar die woord skynheiligheid vandaan kom. Daar is sommer 'n klomp skynheilige ouens. Want hy is anders by die kerk as wat hy by die huis is. Laat my toe om net vir almal te sê, wat die woord so maklik gebruik. Pas op wat jy sê, want miskien praat jy van jouself. Ons skyn van heiligheid. Pas op wat jy oor die kerk te sê het, want die Here is baie lief vir sy kerk. Okay, terug na my tema. Om Jesus te ken is my begeerte. Dit brand in my. Ek het vir hom gesê, Here, wys my. Wys my Uself, soos nog nooit. Here, ek ken nie. Ek wandel met U vir baie jare. Here, maar daar's soveel wat ek nog moet leer en wat ek wil leer. I want to know You, Jesus. En let op die Amplified sê, om die persoon van Jesus te ken. Onthou, ons aanbid God, sê saam met my, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Drie persoon, so moet jy begeerte hê om die persoon van die Vader te ken. So moet jy begeerte hê om die persoon van die Heilige Gees te ken. Maar let op dat Jesus is die juweel van die hemel. Kerk, is jy almal by my? Sê vir jou langs jou, bly by hom, kom. Jesus is die juweel van die hemel. Kom ek net gauw vir jou verduidelik. Hy is die Godheid liggaamlik wat geopenbaar is aan die mens. As ons praat vanmorgen oor ons God, dan praat ons oor Jesus. Ons weet, ons het drie-enige God, Vader, Seun, Heilige Gees. Maar baie keer moet jy die naam gebruik daar buiten. Jy weet, jy kry dit in sy skryf oor Facebook mooi goedjies en hy praat van God hier en God daar. Nee, praat van Jesus. Amen. Die duivelse God is Satan. Jesus. As jy vir die moslim oor sy God praat, sy naam is Allah, maar hy praat ook God. God here and God there. Who is your God? Jesus. So lief het God die wêreld gehad, dat hy Jesus gegee het. Hy is die Godheid liggaamlik, sê die skrif. In ander woorde, hy is die een wat God openbaar. As jy hom gesien het, wat het hy self gesê? Dan jy my Vader gesê. Kom nou kerk, elke knie sal buig en elke tong sal bely en herken dat Jesus die Here is. Is die naam bo elke naam. Nou kom die apostel, hy sit in die tronk en hy skryf vir die gemeente. En miskien moet ek dit gou vir jou lees. Hy het hier 'n CV wat hy vir hulle gee. Kom ons kyk gou vanaf die 4de vers asseblief. Kyk wat sê hy. Hy sê alhoewel ek rede het om ook te vertrou op die vlees. As iemand anders meen dat hy op die vlees kan vertrou, ek nog meer. Kyk daar. En hier gee hy sy CV. Ek is besny op die 8ste dag uit die geslag van Israel, uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs wat die wet betref, 'n Fariseer. Kyk, wie was Paulus? Wat ywer betref, 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid in die wet betref, onberispelik. Mense, hoeveel van ons kan dit sê? Kan jy net sien wie was Paulus? Maar, kyk hier, wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Kan jy nou sien, hoe kom hy by die klimaks en hy sê, dis omdat ek hom wil ken. Die kerk praat saam met my, dit gaan alles oor Jesus. Ons is veronderstel om vir die wêreld te wys, hoe lyk Jesus? Ja, ek is swanger met hierdie woord. Hoe kan ons vir die wêreld wys hoe lyk Jesus as ons hom nie ken nie? En van julle moet my nie verkeerd verstaan nie.
want dis juist die godsdienstige wat nou verkeerd verstaan. Hy dink hy ken Jesus. Hy het nie so eens geraak aan Jesus. Moenie ken en weet van. Moenie verward raak daaroor nie. Dis die wil van die Here dat ons mense, elkeen van die Jesus sal ken hoe en die krag van sy opstanding. Ek gaan nou vir jou wys wat beteken dit om Jesus te ken. So wat sê hy? Wat vir my wins was, het ek om Christus wil skadig ag. Ja, waarlik ek ag ook alles skade. Wat sê hy? Net sommige goed. Ek ag ook. Is geen wonder die man kon nie getroud wees. Kyk daar. Ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus. My Here ter wille van wie ek alles prys gegee het. Is jy daar? Alles prys gegee. 'N Ander vertaling, oor daar sy nou, kom ons kom by hom. Hy sê ek het alles prys gegee en as dreig beskou om Christus as wins te verkry en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is deur die geloof. Alright. Ons sê vanmôre ons ken Jesus. Ons begeerte is Heilige Gees, bid dit saam met my. Heilige Gees, leer ons meer oor Jesus. Openbaar hom en sy krag aan ons. Daar's 'n nuwe gebed vir jou wat jy moet bid. Skryf dit neer, ons bid dit weer. Sê Heilige Gees, leer ons meer oor Jesus. Openbaar hom en sy krag aan ons. Ek gaan nou vir jou wys, jy kan nie oor Jesus praat sonder dat jy oor krag praat. Mag die Heer ons help dat ons op 'n plek kom vandag waar ons sê ons wil Jesus leer ken soos nog nooit van tevore nie. Sê vir my, het jy 'n begeerte om hom baie goed te ken? Jy kan so met hom wandel. Ek dink aan Henog. Ek meen hy het die Here so goed geken dat die Here maar gesê het, kom ek bring jou maar net hemel toe. Jy's in elk geval so naby aan die hemel. Jy is so naby aan die hemel. Jy wandel so met my. Kom ek vat jou maar net hemel toe. Wat sê die Bybel? Hy sê Henog het met God gewandel en skielik was Henog daar nie meer nie. So, ek probeer vir jou wys, as jy vir my sê jy ken die Here goed, wonderlik, maar daar's dimensies wat jy nog nie eens aangeraak het nie. Weet jy dat die Here Jesus verskyn nou aan moslems by die honderde duisende? Kan jy dink aan 'n kind wat gebore is in Islam en hy word as sulks geforseer, gedoem om hierdie valse, demoniese leer te volg en alles vir hom mee saam, dat die Here so lief is vir mense, hy sê ek sal aan hulle verskyn. En daar is nou 'n sê ding, selfs onder daai groepe waar mense met mekaar praat en ek neem toe en hulle vra vir mekaar, het jy hom gesien? Want hy verskyn in hulle drome. Ek wil jy moet weet dat Jesus is so lief vir mense. Sê groot amen. Hy is lief vir almal. En is sy wil dat almal gered sal word. Ek vra weer 'n vraag. Hoe gaan ons vir die wêreld wys? Hoor wat sê die Here vir my. Hoe lyk Jesus as mense nie Jesus regtig ken nie? Weet jy wie sy? Wandel jy met hom? Het jy gemeenskap met hom? Is jy intiem met hom? Om Jesus te ken. Ek meen, hy is die juweel van die hemel. Hy is die seun van God. Kom ek kleur net die prentjie so 'n bietjie in, geniet dit baie. Hy word genoem die koning van die konings. Hy word genoem die Here van die Here. Hy word genoem die blinkmôre ster. Is jy lief vir Jesus? Hy word genoem die skoonste uit 10,000. Prys die Here. Ek het gesê, ek sê dit weer, hy is die juweel van die hemel. Luister, as jy oor Jesus praat, staan die engele op aandag. Almal gaan
buig voor hom, selfs hulle wat nie nou wil buig nie. O, dit moet hom verskriklik wees. Die Bybel sê, vreeslik is het om te val in die hande van een levende God. Daar gaan een dag kom wanneer mense, of hulle nou wil of nie, gaan buig voor hom. Weet jy wat ek wil voor hom buig? As niemand soos hy. En die Heere maak hierdie Filippense 3 vir my oop, soos nog nooit. Ek het dit hoe baie al gelees. Hoe graag wil jy Jesus ken, en hoe goed wil jy hom ken, nie van hom weet nie, en net omdat jy iewers iets gehoor het, maar met hom wandel, intiem met hom verkeer. Dan stel jy wat ek bid en sê, Heere, ek nooi, stap sommer net hier in. Heere, verskyn net hier aan my. Kerk, om Jesus te ken, oortref alles. Ek wil vir jou sê, dit is belangriker as enige iets anderste. En dit is geen wonder dat hy sy CV gee en hy sê, as ek in die vlees moet roem, ek kan dit ook doen. En hy noem al die goeie goed wat hy bereik het in die lewe. Maar hy sê, al die goed is niks, wanneer ek kom by om Jesus te ken. In ander woorde, Jesus is belangriker as enige van hierdie goede. En ek wil vir jou vraag, wat het jy bereik al in die lewe? Dit is wonderlik, ons eer die Here. Daai goed lê dit neer by sy voete. En sê vanmôre vir hom, Here, ek wil u ken. U is belangriker as enige iets. Hoor wat sê Jesaja 9 vers 5. En die profeet profeteer honderde jare voor die tyd. Hy sê 'n kind is vir ons gebore. Lees dit saam met my. 'N seun is aan ons gegee. En die heerskappy is op sy skouer. Wat word hy genoem? Lees. Hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vrede Vos. Om Jesus te ken, oortref alles. Gee maar net vir my jou aandag, ons vra verskoning, dis buite ons beheer. Om Jesus te ken, oortref alles. Dis belangriker as al jou wonderlike ideale. Dit het so werklikheid vir my geword. Here, ek ken U en ek kan dit in vrymoedigheid sê. Ek ken die Here, ek wandel met hom. Here, wil U vir my sê, ek kan U nog beter leer ken? Ja, 1000 maal ja. En ek wil hierdie woord vir jou gee en ek wil dit oopbreek en vir jou sê, daar is soveel wat jy nog nie geervaar of beleef het nie, soveel wat jy nog nie weet nie. Die Here sê, jy kan hom nog baie beter ken. Amen. En om hom te ken, oortref alles. Amen. Kan jy dink ons gaan vir 'n ewigheid saam met hom wees? Amen. Kom nou, vir altyd. Vir ewig. En ewig. En ewig. Ek gaan nooit ophou nie. Ek gaan vir jou 'n paar punte hier gee wat die Here op my hart gelê het. Om Jesus te ken, beteken om liefde te ken. Hoor hoe mooi is dit wat die Here vir my met my gedeel het. Kom ons sê net vir mekaar, God is liefde. Maar hoe het God die Vader liefde geopenbaar? Maak die woord altyd prakties. Hoe? Deurdat hy sy seun gegee het. Amen. Om Jesus te ken beteken om liefde te ken. Dis Jesus wat gesê het, groter liefde het niemand as dit dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Johannes 15. Kan jy net vir 'n oomblik dink dat die Here Jesus 'n mens geword het. Jy sien, ons ken die stories en dan, jy raak familiaar, jy raak gewoond aan die Bybel, dat het nie meer altyd vir jou so spesiaal is. Daarom het jy 'n prediker in jou lewe nodig, iemand wat die woord vir jou kan bedien en kan oopmaak. Hy wat God is, luister, die Bybel sê, niks het sonder Jesus ontstaan nie, hoor jy dit? Dis die naam bo alle name. Wat sê die Bybel? Hierdie naam, luister mooi, aan hom is mag gegee waar? In die hemel,
Kom praat saam op die aarde en onder die aarde. Sê saam met my Jesus. Jesus. Elke keer wanneer jy sê Jesus, dan sit die duivel. Hoeveel van julle het Lion King gekyk? Wat 'n oulike movie. Kan jy onthou as daai amper sê ek demone, maar hulle was maar soos demone. Daai hyenas, dan sê hulle Mufasa. Hoor hierso. Jy moet Lion King weer gaan kyk. Baie oulike movie. En dan terg die een hyena sy maatjies en sê Mufasa. Don't mention that name in other words. Kom ek vir iets sê, as jy sê Jesus, dan sidder die duivel en demone. Hy sidder! Hoekom? Aan hom is gegee alle mag. Ag kom raak opgewonde oor die woord. In die hemel en op die aarde en onder die aarde. Elke knie sal buig, elke tong sal bely en erken dat Jesus die Here is. Niemand soos hy, geen wonder, hierdie magtige apostel sê, kom ek vertel vir julle my agtergrond, kom ek vertel vir julle wie ek is, ek het baie bereik in hierdie lewe, maar weet jy wat, Jesus is belangriker as alles. En hy kom op 'n plek, hierdie man wat die Here ken, en dis wat my so tref, wat in wonders en tekens vloei, wat 2/3 van die Nuwe Testament geskryf. Wie wil bid hy? Dat ek Jesus mag ken. Ek wil Jesus nog beter leer ken. Wie wat het met baie mense gebeur? Kom ek sê vir jou en ek wys vir jou wat die Here my wys. Dis wat godsdienst doen. Jy raak gewoon met jou geestelike kondisie. Dis te mooi. Gaan kerk toe. Preek 'n bietjie. Sing 'n liedjie, gee 'n tikkie. Weet jy wat doen baie mense verdra my? Ja, was ons nou by die kerk en omdat hy by die kerk was, kan hy nou gaan sondig die res van die sondag en doen wat hy wil, want sy gewete sissel. Hy was in die kerk. Dis godsdienst. Paulus sê, Here, ek wil U ken. En ek wil die krag ken. Dit is vir my belangriker as enigiets wat ek bereik het in hierdie lewe. Inteendeel sê ek, al die goed wat vir my 'n wins was, het ek nou as skade geag. Hy gebruik 'n sterk woord, drek. Ja. Ons kan baie ander sterk woorde daarin sit. Boom boom. Dis Teresa se vertaling vir baie ander goedjies. As jy Jesus ken, hoor wat praat hy met my, gaan jy liefde ken. Mense praat oor liefde in hierdie lewe. Jy hoor wat ek sê, en sonder Jesus is daar nie liefde nie. Luister, elke keer wanneer ons Jesus oplig, dan kom die Heilige Gees en hy's naby aan jou. God die Heilige Gees is die een wat nou onder sy kerk is, in sy kerk is. Hy's hier! Maar wie wanneer werk hy? Wanneer Jesus opgelig word. Wanneer jy oor Jesus praat, ek het gesê, ek herhaal, dan staan engele op aandag. Demone sidder. Die Vader glimlag. God die Vader sien ons slegs raak, wanneer ons in Jesus is. Ek wil 'n stelling maak en gaan dink daaroor by die huis. God die Vader sien nie 'n mens raak wat nie in Jesus is. Want daar is geen redding buite Jesus. Hallo, daar is geen hemel buite Jesus. Kry jy die gedagte, daar is geen liefde buite Jesus. Hy is hierdie openbaring van God. Iemand sê, ek wil God ken, ek wil God sien. Dit klink mooi. Jy moet Jesus leer ken. Dis die naam. Dis die naam, my vriend. Dis die naam, bo elke naam. Loof die Here, wat is ons gebed, bid dit weer, Heilige Gees, leer ons meer oor Jesus, openbaar hom en sy krag aan ons. Wow,
Sê saam met my, om Jesus te ken, is om liefde te ken. Om Jesus te ken, is om vrede te ken. Kyk dan, wat het ons gelees, wat word Jesus genoem? Die vrede vos. Hy is die prins van vrede. Maak 'n stelling, sonder Jesus is daar geen vrede nie. Ek wil vir jou mooi verduidelik, die wêreld praat nou oor vrede soos nog nooit nie, omdat daar soveel onstuimigheid is. In hierdie laaste van daardie die Bybel waarsku ons dan. Hulle sal roep vrede, vrede, en dan oorval 'n skielike verderf. Luister mooi, daar's geen vrede sonder Jesus nie. Prys die Here, terwyl ek Jesus spreek, maak hy mense gesond nou. Dankie Here. Sit jou hand gou daar as daar enige pyn of kwaal is, doen dit gou. Daar's geen naam soos die naam van Jesus nie. Kom. Ek preek Jesus vanmôre. Hy bevestig sy woord met wonders en tekens. Sit gou jou hand daar in die naam van Jesus. Bring ek vir jou genesing nou deur die krag van die Heilige Gees. Ons vervloek elke siekte, elke pyn, elke ongesteldheid. Ons sê die Here wil jou gesond hê. Kom nou in lyn met die woord van die Here. Wees gesond nou in Jesus naam. Van hierdie oomblik af. Begin die Here prys vir jou genesing. Kom. Begin hom eer vir jou genesing. Dankie Here. Sonder Jesus geen liefde, sonder Jesus geen vrede. Leer 'n paar kragtige goed vanmôre. Ek sê ek wil Jesus ken. Amen. As jy Jesus gaan begin leer ken, gaan jy liefde ken. Amen. Gaan jy vrede ken. Mense is vinnig om te sê ek ken die Here, maar dan sit chaos in hulle lewens. Kom ons praat met mekaar eerlik. Dink jy jy kan die Here nog beter leer ken? Hoeveel van julle dink daar's nog baie dinge wat jy kan beleef saam met die Here? Ek praat nie nou van die hemel nie. Dan gaan jy verheerlik wees. Terwyl jy vlees en bloed is, hoeveel van julle begeer saam met my? Hoor jy? Ek begeer dit om hom nog beter te ken. Wat moet ek doen? Ek moet tyd met hom spandeer. Dankie Heilige Gees. Ek moet hom aanbid. Ek moet tye in sy teenwoordigheid wees. Jy gaan hom nie beter leer ken deur hom godsdienstig. Jy gaan hom slegs beter leer ken wanneer jy verhouding het. En hoe werk 'n verhouding? Mens werk aan 'n verhouding. Jy bou 'n verhouding. Jy praat in 'n verhouding. Kom nou, jy spandeer tyd in 'n verhouding. So die kerk word opgeroep vanmôre om baie meer tyd met haar koning te spandeer. Baie meer tyd met die koning van die kerk, die hoof van die liggaam, te spandeer. Wat het Jesus gesê? Kom, ek preek die woord vir jou. Ek gee vir julle vrede, nie soos die wêreld gee nie. Prys die Here. Ek wil vandag vir iemand sê wat deur 'n storm gaan. Bou net jou vrede. Daar was 'n groot woord. Want niemand kan jou vrede van jou wegneem. Hulle kan baie dinge wegneem. Mense gaan deur allerlei goed. Tannie Letty. Moenie my tannie sien. Jy kon jou man verloor deur die dood. Niemand kan God se vrede van jou wegneem. Wie kan ons skei van die liefde van Christus? Die woord van die Here is ryklik in hierdie huis. Om Jesus te ken is om vrede te ken. Jy sê vir my jy het nie vrede in jou huis nie. Kan ek vir jou woord van wysheid gee? Begin meer tyd met die koning spandeer. Dis nie lank nie, dan kom sy vrede in jou huis. Wie openbaar al hierdie goede? Die Heilige Gees. Sien dit werk so, wanneer ons Jesus leer ken, dan vra ons Heilige Gees, leer ons oor Jesus. Vertel ons meer oor hom, wys vir ons hoe hy lyk, openbaar hom aan ons. Openbaar sy liefde, openbaar sy vrede.
Derde punt, om Jesus te ken, beteken om oorwinning te ken. Ek wil net vir jou herinner dat Jesus die groot oorwinnaar is. Hy is die groot triomfator. Hy verloor nie. En omdat hy gewen het, kan ons ook wen. Kom ons bly net by die Bybel, wat sê die Bybel? En hulle sal oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Wat is jou getuienis vanmôre? Is jy meer as 'n oorwinnaar? Van julle lyk nie so nie. Lyk bietjie of jy 'n oorwinnaar is. Sê vir jouself, lyk beter. Sê vir jouself, lyk soos 'n oorwinnaar. Die Bybel sê nie eers ons is oorwinnaars nie. Waar sê die Bybel dit? Die Bybel sê nêrens dat ons oorwinnaars is. Wat praat hy nou? Hy sê ons is meer as oorwinnaars. Jy sê net 'n oorwinnaar nie, jy's meer as 'n oorwinnaar. In Christus. Miskien gaan jy deur 'n moeilike tyd. Dit verander nie die woord wat sê jy's meer as 'n oorwinnaar. Hy klaar die prys vir jou betaal. Kom nou, jy word genoem meer as 'n oorwinnaar. Om Jesus te ken beteken om oorwinning te ken. En ons weet dat hy die dood oorwin het. Hy die graf oorwin, hy die hel oorwin. Kom nou. En so kan ons in die naam van Jesus ook oorwin oor die vyand. Oor siekte, oor alles wat sleg is. Prys die naam van die Here. As iemand wat sê, maar ek wil my lewe neem, want ek kan nie aangaan soos ek aangaan nie. Al was net gister weer so geval. Ek wil vandag vir jou sê, as jy Jesus gaan begin leer ken, gaan hy alles vir jou verander. Almal sê oorwinning. Profeteer oor jouself, sê oorwinning is my deel. Kom, profeteer. Hoe ken ons oorwinning? Deur die dood en opstanding van Jesus. Jesus het gesterf, Jesus het opgestaan. En nou is daar oorwinning in sy naam. Ek gaan aan, om Jesus te ken is om waarheid te ken. Wat sê hy, help my? Ek is die weg. En die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur. Nou kry ons sekere ouens en hulle is baie ywerig. Hulle klop aan almal se deure. As die kinders van die Here net so ywer kan kry. Hulle werk vreeslik hard ook in ons areas hier, maar hulle glo nie in Jesus nie. Hoe dom kan jy wees en asemhaal? Da's geen hemel sonder Jesus nie, meneer, mevrou. Prys die Here. Om Jesus te ken is om die waarheid te ken. Wat sê die Bybel? Hy sê u woord is die waarheid. Wie is die woord? Jesus. Jesus is die woord. In Openbaring, gaan lees die boek Openbaring, word hy genoem wat? Die waarheid. En as jy Jesus ken, gaan jy waarheid ken. En ek wil nou 'n waarskuwende woord gee vir die kerk van die Here, al wat nou na my luister. Die probleem kom in, misleiding kom in, dankie Heilige Gees, wanneer jy nie intiem bly met die koning nie. Talle valse teachings wat nou uitgaan soos nog nooit, die Bybel waarskuw ons daar. Demoniese teachings, leringe. Boeke, snaakse goed wat ouens praat. Weet jy wat is een van die redes wanneer 'n ou nie intiem met die koning verkeer nie? So wat is ons gebed? Heilige Gees, leer ons meer oor Jesus. En ek wil jou uitdaag, jy wat nou na my luister, maak dit jou gebed, maak dit jou begeerte. Vra die Here om daai begeerte in jou hart te werk. Jy wil Jesus nog beter ken. Loof die naam van die Here. Ek hoor 'n mooi storie van A.A. Allen, een van die mees dinamiese healing evangelists.
wat so die 50, 60's bedien het. En het word vertel, hy loop voorbij een tent waar hulle kerk. En hierdie prediker sikkel met een ou wat demoon beset is. En hy sê, come out! Die ding wil nie, come out. En hy skree, en hy manifesteer die demoon. Langs toe die korte maak, hy Ellen sê vir die manne wat saam met hom weer, verskoon my net een oomlik, kon net gauw hier ingaan. Maar hy help nie bid nie, al wat hy doen, hy sê vir die pastoor, gee my net een paar secondes asseblief. Hy stap in, en hierdie ou wat nou besete is, vol demone, al wat Ellen doen, hy fluister in sy oor, hy sê, devil, this is A-A-L. En een oomblik om my ding uit. Sonder gebed, sonder niks anders nie, want die duivel ken A-A-L op die stadium. En ek dink dadelijk, yes, dit is so skryf. Ek kan die story onthou van die 7 seuns van Skefa. Hulle sien Paulus druip duivels uit, so toe dink hulle gaan het ook nou probeer. En hulle kom by hierdie een ou, klomp demone in hom, en hulle is bezig met hom, en die demone begin praat en sê, hey, Jesus ken ons. Wie ken Jesus? Die demone. Dit is een mooi preek vir een ander dag, ek wil vir die kerk vra, ken die duivel jou? As jy wakker word in die oggend, sê, Henry is wakker. Mufasa! Kerk, wat ek vir jou brug is, skryf ek net vir jou woord. Geloof my, as ek telus wat wakker word, en sê, die duivel sê, vandag kreeg ons. Hy ken baie nie. Onthou nou, weet van en ken. Wat sê die demoon? Hy sê, Jesus ken ons, van Paulus weet ons, maar wie is julle, ons ken julle? Ek gaan lees die story, hulle het hulle kaal uitgetrek, hulle het hulle seer gemaakt. Dit was een groot story, hulle het gevlug, hulle het gehardloop. Kan jy dink, die story blees my so, al wat hy godsman doen, hy sê net vir hy in sy oor, hy sê vir die duivel, this is hy. Ek vraag vir die kerk, die woord, ek is swanger met die woord. Hoe goed ken jy Jesus? Hoe gaan jy beter leer ken? Ek herhaal, jy gaan in tyd met sy woord moet spandeer, tyd in gebed, tyd in aanbidding, en dan moet ons dat, ook soos die apostel sê, al die ander goed wat vir ons belangrik is, moet ons miskien inkant. Ek sê nie los jou werk nie, ek sê nie los jou vrou nie. Hier is nou partij man uit gedink, ach Heer, ek het so gewacht vir hierdie. Nee, dis nie wat ek sê nie. Miskien moet jy die TV so bietjie afsit en allemaal sê, amen. Ek kom baie by huis, as ek al kom, is die TV aan. O, en sit hier recht by die TV. Luister mooi, wat ek die kerk bedien, en al wonder jy ons partij so swak. Spandeer nie tyd met die koning. As manne van God wat tyd spandeer in die teenwoordigheid van die Heer, hierdie skrif gaan van my oop, ek deel het met jou, ek sê, Jesus, ek wil u baie beter ken, daar is soveel wat Henry nog moet beleef en kan ervaar saam met u. Heilige Gees, leer my. So, al die ander goed wat jy as een wins beskou het, hulle sê, ek beskou het as skade nou. Want Jesus oortref alles. Hy is die belangrikste. Wat een wonderlijke vars woord uit Godse hart uit. Om Jesus te ken, is om oorwinning te ken, oor demone, sê amen. Wat sê die Bybel, in my naam sal julle demons uitdryf. Maar nie, as daar oor die duivel gepraat word, dan lyk jy soos daai. Wat is die woord? Hyenas. Ek is geen hyena nie, ek is een leeu. En weet jy wie ken ek?
die leeu uit die stam van Juda. So al sy seuns, kom nou dogters, moet ook leeus wees, sê amen. Nie soos 'n hyena wees. Skinner hier, skinner daar. Dis die hyena. Die leeu hou hom nie op met die hyena nie, hy byt die hyena dood. Voel een leeuwsalving op my. Dit is die apostoliese salving. Let op dat die leeuw word nie geïntimideerd door die hyena nie. Hy kan tjie tjie tjie, leeuw kyk om net so. Tot hy besluit. Was jy ook nou wakker? Hy gaan net so, hy word nie geïntimideerd door die hyena. Hulle kan nie. Tot hy besluit, nou is genoeg, is genoeg. In die gees, kerk, moet ons leeuws wees. Een man van God word nie geïntimideerd door niemand. Ek het van my pastoor gesê om met hulle iets te deel en ek verklaar dit nederig onder die bloed van Jesus. Henry Wilson vrees niemand nie. Vra hulle wat nou by my is. Ek vrees God met my hele lewe. Maar weet jy wat, een man wat genoeg op sy knie is, kan staan voor enige iemand. Kom, prijs die Here. Vrees en wat bang is en geïntimideerd en gemanipuleer word, jy moet maar weet, hy spandeer nie genoeg tyd met jou. Ah, is nou een mooi woord, hyena of leeu. Prys die Here, geniet julle die woord. Amen. Ek is amper klaar, om Jesus te ken is om oorwinning te ken. Hy gee nie goed vir my, ek sê ja Here, ek deel dit met die mense. Dis my begeerte, Here, om u beter te leer. Kijk, ek vertel nog een story. Nou die dag, vertel hom, een baie bekende Godsman, een story, hy sê, is bezig om te bid, en die volgende oomblik staan Jesus by hom. En Jesus begin ween. Wonderlike ervaring, sien hy openbaar hom aan sy gesalfdes. Ons praat oor om Jesus te ken, wil jy ook sulke ervarings hê, Here? Met ander woorde, wil jy hom ook beter leer ken, want jy weet al dit van Jesus. Maar daar is, my arms is nie lang genoeg nie. En dis my gees, dis my gesindheid. Ek sê, Lord, I'm teachable, I'm seeking your face. I want to know you intimately. Ek wil jy beter ken, Here. Ek kan vir 3 dae en nachte praat oor Jesus, ek gee net vir jou paar goed. En die volgende oomblik huil Jesus. En Jesus sê vir hierdie ou wat ook 'n kragtige healing ministry het, hy sê vir hom, I want my people healthy. Hy sê dit bedroef hom wanneer sy kinders siek is. Ek wil dit baie duidelik stel, familie wat nou ook iemand hierdie dood verloor het as gevolg van siekte, dit verander nie die feit dat Jesus genees nie. Die duivel is 'n leeu. En hy huil en hy sê vir hierdie man, hierdie seun van hom, I hate cancer. Interessant hoe baie goed in hom opgekom het, selfs die vrou van Hillsong, ons sing ook daar het in ons kerk, hy kanker gehad om haar deur haar gesond, en sy het die hele ding geskryf, I will live and not die, kom net so uit die Bybel terloops. Die krypte al sê, hoe hierdie liedjie is een bietjie vannacht van my. Ons sing alles net woord. Woord, woord, woord. Alles wat ons sing in hierdie kerk is net woord, sê amen. Ok, vinnig opstaan. En sy wat ook gesê het, I hate cancer. En ek wil het ook vanmorgen uitroep in die gees, I hate cancer. Mag kankers uitval in ons dienste. Mag allemaal weet dat Jesus die groot geneesheer is. Om Jesus te ken, is om oorwinning te ken, is om waarheid te ken. Ek was daar volgende een om hoop te ken. Ek het net 'n paar hier. Die Bybel sê, hy is ons hoop.
Lieve vriend, jy wat hopeloos is, jy moet hierdie woord vat en dit jou eie maak. Jy wat nou na my kyk en luister by die huis, maak dit jou gebed en sê, Jesus, ek wil U beter leer ken. En sit jy al die ander goed aan een kant. Jy begin met om tyd spandeer. He will change your life. Jy sê jy en jou vrou stamkop. Jy sê jy en jou kinders kom nie goed oor die weg nie. Liewe man, ek gee vir jou raad, los jou ander goed en begin tyd met God spandeer. En sê Jesus, openbaar U self aan my sodat ek U liefde kan ken, U vrede, U blydskap en al hierdie mooie goed waaroor ons praat. En hy sal jou huwelik verander. Glo jy dit saam met my? Hy sal jou kinders verander. Hoekom? Want hy is lief vir ons. Dis sy woord, dis sy wil. Hoop. Ons kan so baie oor hoop sê. Bybel sê, Christus in ons, die hoop van heerlikheid. Christ in me, the hope of glory. Hy is ons hoop. Mense praat baie oor hoop. Ek wil vir jou sê, daar is geen hoop sonder Jesus nie. My hart huil, as ek dink in Amerika, vir wie ek baie lief is, daar is, hier het een groot plan ook rondom Amerika met my. En net vrydag, toe die hoogste hof in Amerika beslis, dat dieselfde seks huwelike goedgekeur. Ek wil dit duidelik sê in hierdie kerk en op rekord, dis nie God se wil nie. Dis nie die woord van die Here nie. Jy kan so gewoond raak en om die vrede te bewaar wat jy dink dis okay. Dis nie okay nie. Geen lewe kan geproduseer word deur 'n man en man nie. Geen babietjie kan kom deur 'n vrou en vrou nie. Die Bybel sê, hy het die man en die vrou gemaak. Selfs in kerkkringe word daar bohaai gemaak, want daar is nou sogenaamde gay gemeentes. So dat almal daarom net happy kan wees. Dit baie duidelik stel, die gay is baie welkom in ons gemeente, maar ons praat nie die daad goed nie. Mag die Here elkeen red sê, amen. Bid vir Amerika, daai land wat gevind was deur goddelike voorvaders wat die Here gevrees het. Net so bid ons vir ons eie land wat die Here baie, baie nodig het. So, daar is geen hoop sonder Jesus nie. Moet asseblief nie meegesleer word, ingesluk word deur sogenaamde menseregte, families, vriende wat goed te begin goed praat terwyl dit nie skrif is nie. Die Here is baie lief vir die sondaar, maar hy haat die sonde. Is julle almal met my? Amen. Okay. Ek gee vir jou 'n laaste punt. Ek sluit af. Om Jesus te ken is om krag te ken. Nie enige krag nie, God se krag. Wie werk hierdie krag? Die Heilige Gees. Maar wie, luister mooi, hy openbaar Jesus se krag. Die Bybel sê Jesus was gesalf met die Heilige Gees en met krag. Die Engels is mooi, the Bible says Jesus was teaching, preaching and healing. He's a healing Jesus. As ek aan Jesus dink, dan dink ek aan al hierdie mooie goed, liefde, vrede, blydskap, oorwinning, waarheid, hoop, net om 'n paar uit hulle, maar iets wat vir my uitstaan, hy is die groot geneesheer.
Jy kan die evangelies vat, study jou eie stukkie oor genesing. Net waar Jesus gekom het, het hy gesond gemaak. Dis wie Jesus. He's a healer. He's the great healer. So, wat sê Paulus, dat ek U kan ken, Here, en U krag. Ek kan dit nie skei nie. Jy kan nie Jesus van sy krag skei nie. Hy gebruik die woord opstandingskrag. Wat sê die Bybel in Romeine 8:11? As die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het in jou woon, dan sal hy ook jou sterflike liggaam lewend maak, deur sy gees wat in jou woon. So dieselfde heilige gees kom nou, wat Jesus uit die doodheid opgewek het, woon binne my en jou. En hy openbaar hierdie kragtige Jesus. Om Jesus te ken, is om die krag van die Heilige Gees te ken. Want Jesus is die redder, die geneesheer, die verlosser, die bevryder, die dooper met die Heilige Gees. Die Bybel sê, niks het ontstaan, dit beteken by die skepping, sonder hom nie. Hy maak net so. Hy is God. Prys die Here. Hy word genoem in Jesaja 9, Mighty God, wat sê die Afrikaans? Sterke God. Om Jesus te ken, is ook om sy krag te ken. Dit is hy wat gesê, gaan wag eers totdat jy krag kry. Let op hy dit gesê. Dit is hy wat gesê, gaan wag op die Heilige Gees. Jy sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jy kom. Ok, prys die Here, wil jy luister gaan? Een lekker kerk hier. En die woord geniet. Wil jy ook Jesus beter leer ken? Ek hoop ek het jou lus gemaak om die Bybel te lees. Jy sal verbaas wees hoeveel ons lees nie meer Bybel nie. Jy lees ander goed. Ek hoop ek het jou lus gemaak om te bid. Ek wil jou op jou toon trap nie, maar as ek moet, dan staan ek maar net so bietjie dan. Hoeveel ons bid nie meer nie. Jy gaan Jesus slechts beter leer ken wanneer jy besig raak met hom en sy dinge. En is die Heilige Gees wat jou altyd na Jesus toe gaan lei. Dis hy wat ons lei om sy naam op te lig. Kom nou, help ek om speel vir my. Dis hy wat ons lei om in sy naam te bid. As jy bid in die naam van Jesus, kom ons sê bietjie daai naam kom. Jesus! Van nou 'n demoon naby jou is. Mufasa! Staan op met ons saam. Jy kan jou eie lys maak, ek het net 'n paar uitgehaal vir tyd, want as ek kyk kan preek ek hier. Jy kan vir jou eie lang lys maak om Jesus te ken. Sit jou eie goed af. Is om blydskap te ken. Die Bybel sê hy is gesalf met blydskap. Kan lees dit. Vreugde olie meer as sy broers, sy metgesin. En as jy kerk toe kom, nie jou treurige gesig aan sit. Daai godsdienst gesig. Dat hy mense noem het waardig. Maar hy skaars by die kerk uit en vertel hy graag. Ligsinnig. Dis nie wat die Here wil hê. Soos jy in die kerk is, soos jy by die huis. Wie gaan ons help daarmee? Nee, die Heilige Gees. I want to know you more, Jesus. I love spending time with you, Lord. Holy Spirit, reveal Jesus to us. And He's power. Mag almal weet dat Jesus wonderlik is. Heilige Gees, openbaar Jesus aan ons mense as die groot geneesheer. Die dooper met die Heilige Gees. Al hierdie goede sien jy, beleef jy in ons dienste, maar hy wil homself aan jou openbaar soos nog nooit, maar hy wag vir jou, hy wag vir sy kerk om te sê, Here, ons soek U,
ons het 'n begeerte om naby U te wees. He will never force himself on you. Ek sien 'n prentjie in my gees waar 'n kind van die Here besig is met iets. Kom ons sê net maar TV kyk. Hoor mooi hoe praat die Here. En ek sien Jesus staan hier. Hy sê ek wil so graag met jou intiem wees, maar jy het nooit tyd vir my. Jy kry ou uit gewoonte, preek 'n paar minute sekere tyd, goeie gewoonte, maar die res van die dag vergeet hy van die Here. Smith Wigglesworth sê ek het nooit langer as 'n uur gebid nie. Hy sê maar het nooit 'n uur verbygegaan dat ek nie gebid het nie. Hy nooi 'n jong man. Hy's bevoorreg. Wil hierdie storie hoor? Hy nooi 'n jong man waar hy konferensie gehou het. Hy's 85, net voor hy gesterf het, het om 87 gesterf. Ek sal wat wil gee om met so 'n man te praat. Maar dis hoe die Here werk en hy sê vir hierdie jong man, Lester Samuel, wat 'n baie dinamiese apostel geword het. Hy was 25 op daai stadium, so hulle verskil 60 jaar. Al wat hy vir hom sê, hy sê, young man, na diens, I want to see you. Dis in hierdie Lester sê, hy weet hoe dit voel om in die skoolhoofse kantoor te is. Hy sê, net so gevoel, hierdie ou wil my nou reg hel, ek weet nie, wat het ek nou gedoen het? Hy sê, you come and see me, ons vreselike kwaai ou. Die manne van God oor die algemeen is baie gefokus. Jy moet nooit 'n boek lees deur sy buiteblaai. Leer mense ken. Daar's nog 'n woord vir jou. Moenie sommer 'n opinie lig oor iemand en jy ken hom nie. Dis dieselfde oor Jesus. Mense sê goed oor hom, maar hulle ken hom nie. Partykeer voel ek wil huil. Mag my seer as ek hoor 'n sogenaamde kind van Here blameer alweer die Here. Want die Here sê ek het niks vir dit te doen gehad nie. Jy gee my die skuld. Maak my seer. As jy met die Here wandel en jy's lief vir hom, dis so goed iemand sê allerhande lelike en valse goed oor jou kind. Hoe gaan jy voel of oor jou vrou? Smip sê vir hom, kom sien my, gee my adres, langs toe die kort. Hy kom daar in. Net soos 'n hy bly in Engeland en hierdie ou besoek hom en hy het 'n kuil om sy kop. Sambrede in die een hand, as jy Engelsman ken, koerant in die ander hand. Netjies, dit reën altyd in Engeland. Hy klop, die lankie daar kom, pastoor Smith Wigglesworth uit, hy sê nie vir hom goeie môre of middag nie, hy sal lank al aanstoot geneem het, ook in die hele nie ander mense. Hy sê, what do you have under your arm? Toe sit nou al die tyd die koerant. Hy sê, you don't come in my house for that. So sê, vat die koerant, sit om een kant, hy gaan sit in die sitkamer, hy groet hom nie, hy sê niks. Hy sê, let's pray. Hy sê, half uur later, staan hulle op, hy sê, let's read the word of God. Hy sê nie woord nie. Hy sê, hier lees die ou 'n halfuur Bybel. Hy is so opgewonde oor die woord. Hy sê, sê lank nie, hy sê, let's pray again. Al met hulle nog 'n halfuur. En so gaan dit aan en aan en aan en het om toe daarom kos gegee langs vir een doen. En hy sê, you must come again, bye-bye. Hy het sy geestelike seun geword. Het hom oor en oor en oor en oor besoek. Net tot voor hy gesterf. Ek vertel dit net vir mense om honger te raak, om Jesus te leer ken, om honger te raak vir salwing, om te sien hoe werk die Here deur mense. Toe hy daar wegstap, toe sê ek het iets ontvang. Toe daar een fenomenale salwing oorplasing, impartation plaas op hom. Aanstoot neem nie.
ons wat honger is vir God het nie tyd vir aanstoot. Bid, stap jou pad met die Here. Prys die. Ag, ek kan soveel stories het. Het jy die woord geniet? Is dit ons gebed vanmôre as gemeente, ons wil Jesus ken. Lig op jou hande en dan vra jy vir hom. Ook in die vakansie, as jy dalk 'n bietjie weggaan, moenie die Here vergeet in jou vakansie nie. Vra vir hom, sê Jesus, ek wil U baie beter ken. Openbaar Uself aan my. Heilige Gees, leer my meer van Jesus. Wow! Here, baie dankie vir U goddelike woord. Dis my gebed saam met al my mense, Here, al U mense. Jesus, ons wil U beter leer ken. Heilige Gees, bid dit saam met my. Heilige Gees, leer my meer oor Jesus. Openbaar Hom en Sy krag. Aan ons, in Jesus naam. Amen. Geef vir Jesus een hande klap vir jou prijs. Ek kom hier al die lof. Wow. Om Jesus te ken, gaan jou hele leven verander. Sop dat jou opinie lig oor mense wat jy nie ken nie. Jy dink jy ken hulle. Dis dieselfde met hom. Ons wil hom beter leer ken, sê amen. Is jy vol van die woord vanmôre? Is jy gelukkig? Is jy gestig? Vanaand, as ons almal weer, sê amen. Gesonde verhouding het heel. Vier, moet jy dit mis nie. Prys die Here. Terwyl jy soos jy Jesus.
gaan jou nou laat gaan, hoor net hier. Dankie Heilige Gees. Kan jy dink in die hemel, sê die Bybel, gaan ons alles weet? Kan jy dink die ewigheid ontvou in ons terme miljoene, miljoene, miljoene jare, ons kan nie die ewigheid definieer. Kan jy dink jy leer Jesus beter ken, ons gaan maar oor hom praat vir ewig en altyd, ons gaan nooit op hom besig wees met hom. Begin nou. Ons gebruik maar die woord, doen moeite om hom beter te leer en mekaar. Here, dankie vir hierdie wonderlike diens. Sjoe, ek ervaar hoe die teenwoordigheid van die Here in hierdie plek is. As jy persoonlike gebed nodig het, kom dadelik uit, die ander sal ek laat gaan. Jy wil hê ons moet saam met jou bid, vra vir al die pastore om staan hier voor. Ervaar hoe die heerlikheid van die Here nou hier inkom. As jy uitgaan, dan doen jy dit net sag, mag sy genade, die liefde van God die Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, almal wees in Jesus naam. Amen. Stap agter uit, die kamera rol, stap agter uit. Baba, ons sien jou vanaand. As jy gebed nodig het, ons sal saam met jou bid met liefde. Kom gauw. Dankie Jesus, U is die antwoord. U is die antwoord. U is die antwoord. Hello.